Goeiedag. Wat het al met jou gebeur? Iets gebeur wat jou ontstel. Ach, en as een mens in een toestand. Weet julle, die Heere weet van my ontsteltenis in jou, ne? En dan sê hy vir ons, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in my, glo ook in my Vader. As dit nie so was nie, so ek vir julle gesê, kyk, ek gaan al vir julle plek te berei. Dink nie daaraan, een plek persoonlijk vir jou en my. So wat wanneer ek kom, julle saam met my, kan hemel toe gaan. En daar gaan geen irritatie wees nie, ons gaat sondeloose wesens wees. Allemaal gaan van ons hou en ons gaan van allemaal onthou. Van allemaal hou. So my liewe vriend, hou nog net so bietjie uit. COVID gaan nie vir ewig hou nie. Die hemel gaan vir ewig hou. Ek gaan weer toelaat dat hierdie stad, ou dorpie, Bethlehem, sy verhaal vir ons vertel. Ons noem dit personificatie. Die dorp vertel vir ons wat in hom gebeur het. My naam is Bethlehem. As jy onlangs my besoek het, wat het jy alles gesien? Ek dink die gewildste plek is hierdie wat hulle vir jou wys, waar hulle glo Jesus gebore was, deel van die stal. En hier staan my vriend Elroy Campbell en hy is opgewonde. Om te dink, hy het vlees geword, een baba geword, die hele pad saam met die menselike ervarings gestap, om ons te kom red. Nie net sy dood nie, maar ook sy geboorte is baie belang. Nou net langs hierdie Grieks-Orthodoxe kerk, waar ek nou staan, is die katholieke kerk, maar die akoestiek is ongelooflik. Ek is seker Jesus se nederige geboorte het aan jou hart geruk as jy daar was. Ag, en ek hoop dit gaan weer een keer aan jou hart ruk. Hy het so hoog en ver gekom om so 'n skandelike geboorte te ondervind. Ondergaan om ons te kom red. Ons is dier, baie dier gekoop. Het is moeilik dat jy ook die herdersvelle besoek het. En hier kyk ons na een van die grotte waar die herders van destijds in die nacht geslaap het terwyl hulle skape versorg was. Kan jy verbeelding sien hoe die engele een donker nacht kom sing het? Het is so mooi. Ek deel baie graag die volgende gebeurtenisse wat in my plaas gevind het. Rachel het gesterf en sy is begrawe langs die pad na Ephrath toe, dit is Bethlehem. Ek sal daar die begrafenis nooit vergeet nie. Sies toch, Jacob was baie ontstel want hy was so lief vir Rachel. Hy moes 14 jaar vir haar gewerk het. En hoe liever jy iemand het, hoe seerder is daai persoon se dood. En klein Josef het so baie gehuil, was mama, mama, was mama. Dit was sy geliefde vrou, soos ek gesê het. Haar graf is gerestoreer, ons kyk hier na die plek. En baie Israelies besoek hier, maar ook besoekers van ander lande besoek hier. En dit is 'n baie historiese plek, is so 'n mooi verhaal, lees gerus, verhaal van Jacob en Josef. Nou, baie keer bring rampe ook vir een mens goeie nuus. Dis wat tydens een van ons ergste droogtes gebeur het. Een van ons gesinne het na Moab uitgewyk. Hulle kon die trauma nie hanteer nie. Jy weet, as jy sien hoe vrek jou diere, baie van ons boere het dit al gesien. Dan wil jy net wegkom. So hulle het net weggebreek. En toe tref het tweede ramp hierdie vrou, naam is Naomi. Haar man is dood. In 'n vreemde land. En toe sy twee seuns ook dood. In 'n vreemde land.
weg van die familie. Twee seuns was natuurlijk getrouwd. En misschien was je al door een soortgelijke pijn. Dat is vreselijk. Zo finaal. Op een dag het sy weer hier bij mij aangekomen. Ik was zo blij. Maar haar twee seuns het dood het die droogte, na haar twee seuns het dood het die droogte gebreek. En sy het besluit om terug te komen. Het is lekker om in een vreemde land te zitten. Terwijl je kan teruggaan naar jouw land toe nie. Haar twee skoondochters het haar tot die bij mij grens vergezel. Hulle wil altijd saam met haar naar mij toe kom. Seker gehoor dat Bethlehem die huis van brood is. En hulle wil daar oorspronkelijk worden naar mij toe kom. Een van die skoondochters, Orpa, het omgedraai, maar die ander ene waarom die dood nie van die oom die afscheid neem nie. Ek lees vir julle die verhaal. Maar dit het geantwoord, dit is so mooi. Moet my toch nie dwing om van die af weg te gaan nie. Want sy het gesê, my kinders, julle kan teruggaan na julle land toe. Moet my toch nie dwing nie, my skoonma, om van die af weg te gaan. En om te draai nie. Want waar u gaan, sal ek gaan. Waar u bly, sal ek bly. U volk, is my volk, die God is die God. So, sy beweeg van polytheïsme, hulle het letterlike afgode gedien en boop, na die ware God toe, die skepper van hemel en aarde. En dit is nogal een groot oefening, om van sekere godsdienste na andere godsdienste te beweeg. Waar u sterf, sê sy, sal ek sterf, en daar sal ek begrawe word. Moeder, ek gaan daar begrawe word. Ek lê eed af voor die Here, net die dood sal ons skei. Dis van die mooiste woorde in letterkunde. En daar is 'n lied geskryf oor hierdie gebeurtenis. Kyk of jy hom kan kry en luister daarna. Kom ons hoor wat Naomi gesê het toe sy hier by my aankom. Naomi het besef dat Rut vasbeslote was om saam met haar te gaan en sy het opgehou om haar te probeer ompraat. Hulle twee is toe saam na Bethlehem toe. Met hulle aankoms in Bethlehem was daar groot opgewondenheid in die stad. Die vrouwens het gesê, maar dis mos, Naomi, ons is so blij jy teruggekom, ons het so verlang, ons is so jammer om te hoor wat het gebeur. Hoe het sy gereageer? Hierop het Naomi vir hulle gesê, moet my asseblief nie meer Naomi noem nie, noem my Mara, want die Almagtige het die lewe vir my bitter, bitter gemaakt. My lewe was vol toe ek hier weg is, man en twee kinders. Maar die Here het my leeg laat terugkom. Waarom noem julle my nog Naomi? Die Here het dan teen my gedraai, die Almagtige het 'n ramp oor my gebring. Swak teologie. Het is nie die Here hierdie nie. So het Naomi uit Moab teruggekom en Rut, haar Moabitiese skoondochter, was by haar. Hulle het in Bethlehem aangekom aan die begin van die garsoes. Persoonlik dink ek sy het aan posttraumatiese skok gelei, toe sy nou weer terugkom. Hier was ek en my man en my kinders. En die Here verstaan het. Hy weet hoeveel keer ons hom blameer vir ons eie foute. En natuurlijk jou duivel wil het ook vir ons sê, God is een goeie God. Moet hom nie blameer nie. Die duivel is die vijand. En ek is my eie vijand ook. Hierdie Rut vrou van Moab het baie goed aangepas. En sy en Boas het besluit om te trou. Ach, hier kry sy weer een man. Een ouderige man. Maar kom ons skets net vinnig Boas se agtergrond. Hier is iets interessants. Jericho, sy pa, is nou Boas se pa, sy pa Salmon was een van die twee spioene wat Josia uitgestuur het om inligting by Jericho en die omgewing te kry. Nou die gasthuis waar hulle thuis gegaan het, was ook 'n bordeel. En die eienares se naam was Rahab en sy het hulle beskerm. Sy het hulle lewe gered eintlik.
Rahab sy huis was in die muur. Hier is so 'n stuk van die muur van Jericho. Sy het vir die twee manne gesê dat sy weet van hulle God. En dat sy daai God erken. En dat hulle asseblief haar lewe moet spaar, want sy weet, hulle gaan die stad verwoes. Die hele muur van Jericho het op die 7de dag ingetuimel, behalwe waar haar huis in die muur gebou was, dat het gestaan. Sy is later in Israel opgeneem. Sien, God is nie eksklusief nie. Hy het nie net sekere mense nie. Hy is inklusief. Hier is 'n prostituut. Sy word deel van die volk. Sy deel in hulle seëninge. En maak nie saak wie jy is nie. Ons dien 'n inklusiewe God. Daar's plek vir jou in sy groot hart van liefde. Die klippe vertel die romantiese deel van wat hier gebeur het. Salomon het later met haar getrou. Kan jy dit glo? Hulle het 'n ou seentjie gehad en sy naam was Boas. Hulle was geseend met 'n baie goeie kind. Later het Boas Jericho verlaat en hier na my oorgetrek. So hy het 'n Benjamiet geword. By my het hy nie net genoeg fisiese brood gekry nie, bet legem nie. Hy het ook die brood van tevredenheid gekry. Toe hierdie ou jong kerel met Rut getrou het. Min het hy geweet. Hy gaan die voorvader wees van Jesus. Dit was 'n groot dag te Boas en Rut. Sou seentjie in die wêreld gekom het. Hoe dink jy het ouma Naomi, wat haar naam verander het na Mara, gereageer? As jy ouma's dan weet jy seker nie. Sy het daai dingetjie opgevreet. En omgedruk. Dit was vir haar troos na haar man en die twee seuns se dood. En ek dink sy het besluit. Sy is nie meer Mara nie. Die Here het vir haar klein kind gegee. En sy het seker vir die ander tannies gesê, noem my weer Naomi. Ek is nie meer Mara nie. En Naomi het die kind geneem en op haar skoot gesit. Kan jy dit sien? En sy het sy pleegmoeder geword en die buurvroue het hom 'n naam gegee en gesê van Naomi is 'n seun gebore en hulle het hom genoem Obed. Hy was die vader van Isaï, die vader van Dawid. Wat 'n heerlike oomblik om die ou kleintjie te vertroetel. Maar wat interessant was, hy was Dawid se oupa. En ek dink, ek was so lief vir my oupa en ouma, miskien jy ook, dat Dawid het vir sy oupa gekuier hier in Bethlehem, hulle het allemaal saamgebly. Op 'n dag het die dierbare ou rigter, sy naam is Samuel, hier by my aangekom. Dit is nou 'n ander storie. Ek het gewonder wat sy besigheid hier kom afhandel het. En mense is mos nou nuuskierig. Wel, ek het nie te lank gewag nie. Hy is daar na Isaï toe. En want die Here het hom gestuur om die nuwe koning met olie te salf. Isaï moes oor die seuns voor Samuel moes die seuns voor Samuel laat verbygaan. Van die oudste tot die jongste. Hy was so beïndruk, maar die eerste een wat hy gesien het, hy wil sommer daai olie gooi. En hier sê hy, wag so 'n bietjie, maat. Hy is deur al sewe seuns oor haar was. Hy wil net almal self as koning. Die Here het gekeer om dit nie te doen nie. So het met al die seuns gegaan. Hey, nee Samuel. Hierdie lyk soos 'n koning, maar hy is nie 'n koning nie. So het Isaï dan sy sewe seuns voor Samuel laat verbygaan, maar Samuel dan is hy gesê, die Here het hulle nie uitgekies nie. Ek ekskuus my vriend, maar ek kan nie een van hulle self nie. Wat nou? Samuel het konings in al die eeue gesien, maar die Here het nie.
Samuel het een koning in elke seun gesien. Maar die Heer het nie een koning in elke een van hulle gesien nie. Luister wat toe gebeur het. Verder het Samuel aan Isaï gevra, is het al die seuns? Is jy seker, is het al jou kinders hierdie? Want die Heer het my na jou toe gestuur, om jou seun te salf as 'n koning. En hy sê, die kleinste is nog oor. Ach man, en kyk, hy pas die skape op. Toe sê Samuel en Isaï, stuur en laat hom haal, want ons mag nie om die tafel gaan sit, voordat hy hier kom nie. Daarop het hy gestuur en hom laat kom, en hy was rooierig, met mooi oë en een mooi voorkoms, maar nog gesnuiter natuurlijk. En die Heere sê, staan op, salf hom, want dit is hy. Ach, ek Samuel was so blij gewees. Uiteindelik het hy nie van niet gekom nie. Samuel neem toe die horing met die olie en salf om te midde van sy broers. En die geest van die Heere het van die dag af en verder oor David vaardig geword. En Samuel het klaargemaak en naar Rama gegaan en daar is hy dood. Ek het hierdie laaitie fijn opgehou. Nie allemaal het geweet dat hy as die volgende koning gesalf is nie. Ek as dorpie was nie eintlik besonders nie, maar hierdie mannetjie het later vir my status gegee. My geskiedenis is so mooi. Op 'n dag het ek gesien hoe hier weg is met 'n klomp kos vir sy broers. Hulle was by die dal van Ele waar Goliat elke dag Israel uitgedaag het om teen hom te kom veg. Weet julle wat die mannetjie gedoen het, toe die reus weer met 'n bulderende stem die Israeliete uitgedaag het, het iets in sy binneste gebeur. Daarom neem hy sy staf in sy hand en soek vir hom uit die spruit 5 gladde klippe uit en steek dit in sy herderstas wat hy gehad het, namelijk in die slingersak. En met sy slinger en sy hand het hy nader gekom na die Filistyn. Weet julle, ek was so beïndruk toe ek hierdie story gehoor het. Luister verder. Ook die Filistyn het al nader en nader gekom na David en die skilddraer voor hom uit. So is twee reuse wat op hom aangestap kom. Twee, hy is een. Toe die Filistyn opkyk en David sien, het hy hom veraag, omdat hy 'n seun was, 'n rooierig, met een mooi voorkomst. Hy het gedag, groter, sterker man sou kom veg teen hom, dan sal hy groter eer kon kry. Hier kom 'n snuiter na hom toe. En die Filistyn vra vir David, is ek 'n hond, dat jy met stokke na my toe kom? En die Filistyn het David vervloek by sy gode, arme David. Hy hoor net die vloeke. Verder sê die Filistyn vir David, kom na my toe, dat ek jou vlees aan die voëls van die hemel en die diere van die veld kan gee. Kom hier mannetjie. Maar David sê vir die Filistyn, jy kom na my met 'n swaard en met 'n spies en met 'n lans, maar ek kom na jou in die naam van die Here. Naam beteken karakter, die naam van die Here van die leerskare, die God van die slagordes van Israel, wat jy uitgedaag het, meneer. Vandag sal die Heere jou in my hand oorlewer, dat ek jou kan verslaan en jou hoof van jou wegneem. En die lyke van die leer van die Filistyne vandag aan die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde kan gee, sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het, 'n sterke. Dan sal hierdie hele menigte moet erken dat die Heere nie deur swaard of deur spies verlos nie, want die stryd behoort aan die Here en hy sal julle in ons hand gee. Het jy 'n vyand? Die stryd behoort aan die Here. Miskien is jou vyand interne, worstel met iets, of eksterne. Los die oorwinning vir die Here. Toe die Filistyn hom dan klaarmaak en aldeer nader kom om David te ontmoet,
loop David gauw naar die vechterrein om die Filistijn te ontmoet. En David steek sy hand in die tas en neem 'n klip daaruit en slinger en tref die Filistijn in sy voorhoof, sodat die klip in sy voorhoof indring en op sy aangesig teen die grond val. So David dan die Filistijn oorweldig met 'n slinger en 'n klip. En hy die Filistijn verslaan en hom gedood, alhoewel daar geen swaard in David se hand was nie. Jy hoef nie met 'n swaard deur die lewe te gaan nie, my vriend. Jesus sê vir Petrus, sit terug hy swaard. Want daai swaard gaan jou vernietig. Moet nie beklei nie. Sit die swaard terug. Laat die Here jou gevegte vir jou wen. Daarop het David gehardloop en by die Filistijn gaan staan en sy swaard geneem, dit uit sy skede getrek en hom van kant gemaak. En hy het daarmee sy hoof afgekap. Toe die Filistijne dit sien dat hulle held dood was, het hulle gevlug. Weet julle, ek het baie groot respect vir hierdie mannetjie David. Hy is nederig terug, sonder 'n groot kop, en met sy skape het hy gesing in die veld. Ek het dikwels gehoor, hoe pragtig sing hy. En hy het ook die lirieke geskryf, melodie daarby gesit. Luister bijvoorbeeld na hierdie ene, die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen by velde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoek my siel, dit is so mooi. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam te wil. Al gaan ek ook in die dal van doodskade wees, soos daar by Goliat. Ek sal geen onheil vrees nie, want u, kyk waar is die klem, want u is met my, u stok en u staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goed het en gun sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly in lente van dae. Hy verwys hier na die hemel. Hy gaan daar wees. Ek en jy moet ook daar wees. Een vrydagmiddag het 'n ouerige man met 'n jong verwagtende vroukie hier by my aangekom. Ek sou sê hulle is die sondagoggend vroeg van Nazareth af weg om voor die Sabbat hier by my aan te kom. Want hulle, die Samaritaan het bietjie moeilikheid gegee en hulle moes 'n ompad loop deur die Jordaanvallei op hier na my toe. So dit het 'n goeie week gevat. Nazareth omgewing. Wonderlike geskiedkundige plek. Josef was die pa van 4 seuns. Jakobus, Josus, Judas en Simon. Dan het hy ook nog dogters gehad. Mens kry hierdie inligting in die evangelie van Markus. Kom ek lees dit. Is hy dan nie die timmerman, seun van Maria en die broer van Jakobus, Josus, Judas en Simon nie? Hulle praat met verachting hier van Jesus. Kyk uit wat er een gemors huis kom hy uit. Hierdie 4 seuns. En dit is dan ook, nie, en is dit dan nie sy sisters wat hier by ons woon nie, hulle die sisters ook geken. Nie baie grand mense nie. Die mense wou niks van hom weet nie. Kyk na sy familie man, denk hier hy kan iets goeds uit Nazareth kom. Maar met hierdie ondervinding van kinders groot maak, het Josef een baie goeie voorsprong gehad. Sê maar, hy het 4 dogters gehad, dan het hy 8 kinders groot gemaakt. En hy was bietjie ouer gewees. En hy gebruik hierdie kennis van hom, die ondervinding, om Maria te help, om Jesus groot te maak. Dis 'n prachtige lied wat geskryf is. Hoe kan 'n timmerman soos ek, eelt op my hande, die seun van God groot maak, wees ek. Ek voel so sleg, omdat hulle nie blyplek in my kon kry nie. Die mense by die B&B,
kijk, jullie ouwe zoon, hulle weet hier, maar het nie geld nie. Hy wil hier kom inkryp sonder om te betaal. Meneer, nee, ga een bykie af van die straat, hoor bykie daar by die ander plekke. Hey. Net so een keer aan my buitenwijke, het hulle recht gekom, maar ek is skaam vir die plek waar het thuis gegaan het. Het is amper soos die moderne plakkerskampe van ons dag. O, oh, er was nog een koeie ook in die huis. Hulle het ook net by tyds daar aangekom, want oomblikke later het Maria geboorte aan Jesus geskenk. Op daardie vrydag aand het die wêreld die grootste en die onbeskryflikste geskenk van alle tye ontvang. Nie net hierdie planeet nie, maar die kosmos. En weet jy wat? Hierdie geskenk is ook speciaal vir jou. God die Vader het hierdie geskenk in Bethlehem, die huis van brood, vir jou en my kom neersit, sodat ons hom psigies kan eet, internaliseer, deur oor sy lewe te lees. En daar was herders in dieselfde landstreek, wat in die oop veld gebly het, en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Hulle het die Messias verwag. En die Messias het hulle nie teleurgestel nie. Die Sanhedrin het hom ook verwag, maar het nie belang gestel nie. En met eens staan daar een engel van die Here by hulle. En die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn en groot vrees het hulle oorweldig. Het is Godse glans oor jou kom, skrik jy. Hy het nog nooit so iets gesien nie. Die hele herdersvelde is verlig, so ver as wie kan sien. En die engel sê vir hulle, moet nie vrees nie. Hy sien hoe bewe hulle. Want kyk, ek bring julle een goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees. Dat vir julle vandag in die stad van Dawid, gebore is 'n saligmaker wat Christus die Here is. Wat sê hulle? Is hy gebore? Ons het vir hom gewag. En dit is vir hulle en dit is vir julle die teken. Jy moet onthou dat 'n paar ander babatjies ook daai nag in Bethlehem in my gebore geword. En dit is vir julle die teken. Julle sal een kindjie vind wat in doeke toegedraai is. Het sal nou hoor wat sy doeke hierdie was. En wat in die krib lê, so een klipbak, een benekus, kan daarvoor ook gebruik word. En skielik was daar saam met die engel een menigte van hemelse leerskare wat God prys en sing en sê, eer aan God in die hoogste hemele. En hierdie woorde, en vrede op aarde, want die prins van vrede is gebore. En die mense welbehaag. Wat die engele sing, dat God een welbehaag in hierdie slegte man het. Een welbehaag in jou, my vriend. Dis daarom liefde, ten spuite van wat ons is en wie ons was, het een welbehaag in ons. En toe die engele van hulle weggegaan het, en daai melodie nog so zweef, na die hemel sê die herders vir mekaar, laat ons dan na Bethlehem gaan, en hierdie ding sien wat gebeur het, wat die Here aan ons bekend gemaakt het. Kom kerels, kom ons gaan soek, waar gaan ons begin? Hierdie straat of daai straat, hoor waar is daar babetjie gebore? As hulle by die koning David met die kliniek gaan soek het, sy hulle hom nie gekry het nie. Die plek was te grand vir hulle. Dan moes hulle maskers gedraad en ons sanitasie en goeders, en hulle moes getoets geword het vir COVID. Nee, hierdie manne was nie in hierdie soort lewe gewoond nie. Skaapwagters. As hulle gedink het, dat daar een groot deftige afvaardiging van die Sanhedrin, wat Jesus' geboorte was, het hulle ook een fout gemaakt. Maar buitendien, hulle sou nie tussen daai geleerde mense thuis gevoel het nie.
hulle het hom in een stal gaan kry. Hulle het thuis gevoel in die stal. Hulle ken dieren. Daar is nie die reek van Johnson's babapoeier nie. Die reek van vars koeimis begroet hulle. Hulle voel thuis. By Jesus kan die grootste, belangrikste mens thuis voel. Dezelfde tijd, eenvoudige mensen soos ons, kan by hom thuis voel. Hy is nie exclusief, nie, hy is inclusief. Hy wil jou en my na by hom hê. Hy het so'n groot prijs betaal, so ver gekom, een pad van pijn, om by my pijn uit te kom. Jesus leen in een fancy kot, met allerhande versiersels, nie. Hy is ook nie in die prachtigste babakleerkies aangetrek nie. Die doodskleed wat mense op een reis geneem het, indien hulle sou sterf, is om sy olyfie toegedraai. Hy leen een simbool van die dood. Hy is ruk later op Golgotha ook in doodsklere toegedraai. Nog een simbool van die dood, wat hy vir die verlore mensdom vir die verlore mensdom kom sterf het, so dat ek en jy vir ewig gelukkig kan lewe. Jy agterkom geluk in een krisisvrye oomblik is maar kort. Wat kan jy daaraan dink? In die hemel gaan het vir altyd so wees. Altyd gelukkig, veilig. En hulle het met haas gegaan en Maria en Josef gevind en die kindjie wat in die krib lê. Ek sien daai ou mans. Sies toch, ach daar is kapwachters hoe so dankbaar, opgewonde. Die heel eerst is om die vleesgeworde Messias te kon sien. Hulle het aan allemaal wat hulle tegenkom het die goeie nuus vertel. Die Messias is gebore. Die heiland is gebore in stille Bethlehem. Prachtige lied. Ek het Jesus vir die volgende 41 dae sien groot word. Dit was vir my 'n voorreg om te sien hoe die God wat alles geskep het, 'n hulpelose geskape wese word, om een met die mens te kom word wat hy geskep het. Kom ons lees wat Dr. Lukas geskryf het. 8 dae later, toe dit tyd was om die kindjie te besny, het hy die naam Jesus gekry. Die naam wat die engel genoem is, nog voordat hy in die moederskoot ontvang is. Op die 8ste dag is die bloedstolling natuurlijk op sy beste. Ek wonder of die priesters wat die besnijdenis gedoen het, besef het, dis die Messias. Hy het nie met die Rolls Royce daar aangekom nie. Wanneer moes Jesus weer tempel toegeneem word? Kom ons kyk 'n bietjie. Toe die reinigingstyd soos deur die wet van Moses bepaal vir hulle verby was, het hulle hom na Jerusalem toe gebring om hom tot beskikking van die Here te stel. Nou kan die Bybel vir ons vertel hoeveel dae moes verloop voordat die volgende seremonie moes plaasvind? Kom ons hoor wat Moses geskryf het. Die Here het vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, wanneer 'n vrou 'n seun in die wêreld bring, is sy onrein, soos wanneer sy menstrueer 'n week lank. Op die 8ste dag moet die seentjie besny word. Daarna moet sy nog 33 dae wag om seker te wees dat die bloedvloeiing opklaar. Voordat die tydperk om is, mag sy aan niks raak wat gewyd is nie en ook nie in die heiligdom ingaan nie. Hoeveel dae het verloop? 40? 40, 41? Kom eens keer terug na my ou Bethlehem toe om verder na hierdie verhaal te luister. In die wet van die Here staan immers geskrywe, elke eersteling van die manlike geslag moet vir die Here afgesonder word. Hulle het ook die reinigingsoffer gebring volgens die voorskrif in die wet van die Here, namelijk 'n paar tortelduwe en 2 jong duwe. Hoekom? En bring hulle 2 tortelduwe. Sies toch, is
al wat hulle gehad het. Jezus het bij verschrikkelijke arme ouders kom intrek. As jy nie een lam kom bekostig nie, moet sy twee tortelduive of twee ander duive saambring. Die ene is een brandoffer en die ander is een sondeoffer, sodat die priester vir haar versoening kon doen en sy rein kan wees. Dit is die offer wat die arme mense kon bring. Een duif was een brandoffer en die ander duif een sondeoffer. Ou Bethlehem het al klaar na die Jesus seentjie begin verlang, want nou was al die ceremonies afgehandel en hulle sou vertrek. Maar toe gebeur iets interessants. Langs die Efraat rivier by 'n plek met die naam van Petor, waar Bileam vroeër gebly het, het iets groots tydens die nag met Jesus se geboorte gebeur, daai selfde nag. 'N Klompie mans was besig om oor die koms van die Messias te lees. En skielik was daar 'n glansrykheid in die donker nag. Hy het opgekyk. En wat het hulle gesien? Dit was vir hulle teken dat die Messias gebore is. Die blind wat hulle gesien het, was dieselfde engele wat die nag by Jesus se geboorte was. Een van hulle haal die profesie van Bileam aan. Kom ons hoor, wat sê dit? Oh, dit is so mooi geskryf. Ek sien hom, is die Messias. Maar nie nou nie. Ek aanskou hom, maar nie nabij nie. Dit is iets in die toekoms. Hulle lees hierdie materiaal. 'N ster kom tevoorskyn uit Jakob. En 'n scepter kom uit Israel op. En hy verbrysel die slape van die hoof van Moab en werp al die oorlogsigtiges omver. Waarvoor staan Moab? Moab staan vir die vyand. Die vyand van die kinders van die Here. En hy is die heel grootste vyand, die duivel. Hy verlei ons. Hierdie ster wat kom verskyn, gaan uiteindelik vir Satan 'n pak slaag gee. En die hemel gaan skoon wees vir ewig. 41 dae later maak hierdie welaf elite hulle verskyning by Josef, Maria en Jesus. Die profesie het gesê dit gaan gebeur. Hulle het geglo. Wat het hulle vir hom gebring? En hulle het in die huis ingegaan en die kindjie by Maria, sy moeder, gevind en neergeval. Ek weet nie hoe die vloer gelyk nie, maar hy besef, hier is die magtige God wat gebore is. Dan het hulle reissakke oopgemaak. Ek wonder hoeveel reissakke was daar gewees. En vir hom geskenke uitgehaal. Goud, wierook, mirre. Ek dink arme ou Josef se oë was net so groot. Behalwe vir die geskenk van Jesus wat Josef gekry het, kyk hy na goud en die reukwerk wat die mense vir hulle gebring het. Wat was die volgende stap nadat die ryk mense van die ooste daar weg is? Nadat hulle vertrek het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef verskyn en gesê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte toe en bly daar totdat ek jou sê om terug te kom. Hy het nie meer 'n probleem aan middele gehad nie. Oornag word ou arme Josef 'n multimiljonair. Want Herodes is van plan om die kindjie te soek om dood te maak. Josef het toe opgestaan en in die nag die kindjie en die moeder geneem en na Egipte toe vertrek. Hoeveel kamele en donkies het Josef gekoop om hulle na Egipte te vervoer? Want hy moes al die geskenke ook nog vervoer het. Ek, ou Bethlehem, het lank na die geselskap gekyk wat op pad na Egipte toe vertrek het, totdat hulle oor die laaste bulkie verdwyn het. En my hart koester ek
die 40 dagen, wat ek Jesus kon sien groter word het. Die Messias is hier in my gebore. Jesus is nie net fysisk in my Bethlehem Ephrata gebore nie. Hy wil ook in die hartstempels van mense gebore word. As jy hom toelaat, kan hy dit elke liewe dag vir die rest van jou lewe vir jou doen. Dat is een prachtige Engelse lied. I made of my heart a temple. Dit sê, maar die Heer het nie die tempel toegekom nie. En dan tweede strofe sê, I made of my heart a stable. And the Lord came in. As jy om in die handen kan kry, is so mooi. Ek soek die liriek weer in die wysie. Wanneer hy in ons harte gebore word, is ons om toelaat, want hy wil. Verdryf hy die griewe wat ons ronddra. Sit jy met 'n klomp griewe, onvergewensgesindheid. As hy inkom, dan gee hierdie goeders pad, want hy is nou die alles omvattende wonder in jou lewe. Wanneer ons hom toelaat, maak hy plek om die haat teen mense met 'n mooi deernis, vergifnis te ontvang. Weet jy hoe lekker is dit om te vergewe? So'n groot las wat wegval. Ek moes dit hoeveel keer gedoen het. Hy kom binnenkort om ons een onbeskryflike geluk vir die rest van ons lewe te onthaal. As jy hom nog nie toegelaat het in jou hart nie. Hy wag dat jy hom toestemming gee. Liefdevolle Vader, stille nag, heilige nag. 'N kindjie is gebore. Maar mag dit nie net 'n historiese gebeurtenis wees nie. Mag hy elke dag opnuut in ons oorlog getuisterde harte gebore word. Want in sy teenwoordigheid verdryf hy die ou lelik waarmee ons sukkel. Ek bid hierdie dinge net in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy na die aanbieding gekyk het. Ons waardeer dit. Klik hier om in te teken op ons kanaal. Dan kan jy op die klokkie klik en kennisgewing kry van toekomstige gebeurtenisse. En klik hier om na die volgende aanbieding te kyk. Ek wil julle baie graag weer sien. Tot ziens.